van de ons land, de ons daar. In zonnezoek kan ons gaan stories. Ah, ah, ah. Waarom leven in die tuinen hoe gebouwd zand? Die helden zie in die grote stad. Die landschap wat door generaties vertel. Die harten wat in ritme met die golven valt. Ons land, ons taal. Goedemorgen en welkom bij Klets Kompas. Vandaag is dinsdag die 20ste April 2021. Nou, twee nuusonderwerpe hier in Namibië waaroor die tonge steeds uiters los is. Is gister se uitspraak in die Hoërhof in Windhoek waar 'n gay egpaar toe nie suksesvol was in die pogings om vir hulle tweeling babas uit Suid-Afrika uit toegang tot die land te kry nie. En natuurlik ook die moles verlede week in die nasionale vergadering van Namibië tydens president Hage Geingob se staatsrede wat ook in die nuus is. Ons gaan 'n bietjie daaroor gesels tydens die nuusgesprek. Bly ingeskakel. Stoel volgende is Algeto Greg. Algeto, is hy stoel warm of is hy is die winter al besig om hy stoel op te vang? Die winter is hier, maar is 'n voorreg om hier te wees, dankie. Dankie Daniel. Nou ja, as kyk na ons voorblad vandag en ons wys hom vir jou op die skerm. Ons lei met die Hoërhof se uitspraak gister in die saak van Lule en Delgado teen die regering van Namibië. En Algeto, ja, hierdie storie was inderdaad wêreldnuus gewees. Dit was op die BBC. Ek het bietjie gaan soek en gesien dit was op 'n klomp webwerwe internasionaal het is hierdie nuus aanlyn gister gedeel. En daar's uiteenlopende teenstellende menings en dis hoekom ons begin by wat julle sê. Hier is van die Facebook kommentaar wat mense oor hierdie uitspraak gehad het. En ek het so 'n bietjie gekies om daarmee 'n balans te hê. Nou Carlito Spencer Carlo sê I will say law is law if you create a precedent and allow people to bring kids without proper ID or proof, child trafficking will increase. Everyone applying for citizenship must satisfy the requirements as set out by Home Affairs. Nou soos julle kan sien, hy het 'n redelike klomp duime op en so kry mense wat saam met hom stem. Ongelukkig Algeto was daar ook redelike homo fobiese kommentaar. Dit gaan ek nie hier tentoonstel nie. Ons stem hier daarmee saam nie en ons dink ook jy ons moet so met mekaar kommunikeer nie. En Algeto, voor ons daar gesels nog twee van ons lesers se menings. Cornel de Villiers het gesê is 'n belaglike uitslag en dit het niks met die tipe verhoudings en keuses te doen nie. Elke liewe dag sê sy dan kom haar klomp ander mense die land binne en wat nooit weer huis toe gaan nie. En sy voel hierdie ouens het wou bloot wettiglik die kinders in die land kry en gou sommer die laaste een direk volgende naam Anita Wester vra dieselfde vraag in die geval oor Angola en dan maak sy die punt in ons eie land Namibië loop duisende kinders in verwaarlosing met geen opvoeding, net 'n enkel ouer, dalk nie eens 'n geboortesertifikaat nie, maar dis okay en die tweeling gaan sê sy gaan beslis 'n goeie opvoeding en versorging hê. So wat is die probleem? Nou die uitspraak, ek het toe, jy weet, dit was 'n tegniese uitspraak. Ja. Die hof het gesê ons kan nie by die uitvoerende gesag sommer net inmeng. In hierdie geval is daar nie 'n formele aansoek ingedien vir reisdokumente nie. Daar was 'n versoek bloot vir die erkenning van hierdie kinders in terme van burgerskap gewees, sover ek dit nou verstaan. Hoe voel jy oor as jy nou dink aan hierdie onderskeie menings? Wat is Kijk, ek dink, mens moet jouself afvra, wie se verantwoordelikheid is dit om te verseker in so 'n geval dat amptelike aansoek ingedien word? Kijk, as jy by die bekende kom,
hy moet jou mos sê, dit en dit is verkeerd met die kar, nou moet jy so en so maak. Dis toch die ministeriese verantwoordelikheid om tenminste te verseker dat die regte stappe gevolg moet word. En dan, as dit gedoen is, kan jy die ouers verskuldig hou om dat hulle nie die stappe gedoen het nie. Maar jy kan toch nie vir iedereen elk verwag om te weet wat stappe vir elke spesifieke regering vereiste moet gevolg word. So daar het ek 'n probleem. Maar aangesien dit nou nie gedoen is nie, kan ek die hof se posisie verstaan. Hulle voel dat ons regering is so saamgestel dat daar verskeie of verskillende magte aan verskeie dele van die regering toegeken is. En die een kan nie net bo oor die ander een gaan nie. Hulle is allemaal belangrik en magtevol en elkeen moet respekteer word. Maar aan die hart van die kwestie voel ek, dit is te doen met wat is beste vir die kinders en daar het ons land en ons stelsel hierdie kinders geval. Nou ja, in daardie geval sê ons wetgewing eintlik ook baie pertinent dat die regte van hierdie kinders so klein as wat hulle is, dit is toch klein babietjies, eerste behoort te kom. So ons sal maar moet sien nou ghetto of hierdie saak gaan mik na 'n appel aansoek en dalk dan nou na die appelhof of die hooggeregshof. Julle kan ook lees op die voorblad van vandag oor beendere wat ontdek is by die perseel in Windhoek waar die VSA hulle nuwe ambassade bou. En ons blaai dan gou so bietjie binne na bladsy 2 ook. Nou daarvoor berig jy Algeto oor hierdie hele karnuffelry in die parlement tydens die staatsrede verlede week. En die parlement en die aangewese komitee hieroor wat nou hopelik vandag gaan sê wat hulle besluit het. Ja, hulle moet nou vandag bepaal of daar onreëlmatighede was en of daar oortreding van die reëls was. Dis die staande komitee oor reëls en bevelle wat vandag sit. En dan moet hulle aanbeveel aan die komitee oor voorregte, wat eintlik die een is wat verantwoordelik is vir die dissipline van parlementslede. Maar ek dink dit is ook net een deel van 'n groter kwessie, want as 'n mens mooi luister wat LPM se leierskap sê en ook wat hulle vir hulle se ondersteuners die naweek op Keetmans gesê het, is daar volgens hulle baie meer agter die hele kwestie. Hulle het probeer om antwoorde te kry op beweringe van korrupsie. En ek dink dit is maar nou 'n kwestie van tyd tot die beweringe van korrupsie wat gemik is op die eerste minister ook na vore toe moet kom. En ek dink dit is ons Namibiërs reg om antwoorde te soek daaroor en daarvan. Ook omdat dit is ook in verband met uitbuiting van baie kwesbare dele van ons bevolking. So, maar boonbehalwe dit, ek dink daar is gemengde opinie oor wat dit beteken vir die gesondheid van ons parlement en van ons hele wetskepping stelsel. So daar is meer vrae as antwoorde. Ja, gesels saam en sê vir ons wat jy dink daaroor, ook in die koerant. Jy kan lees oor die bokser Jonas Junius, hy is in die pekel. Hy het verskyn in die hof op klagte van poging tot moord onderweer. Die herfsreentjie sê hulle wat ongelukkig verby is. Dit lyk my hierdie tegnologie wat ek hierso wys werk nie meer noodwendig nie. Maar Algeto net so vinnig iets, ek gaan dit nou maar wys vir in geval hy dalk wil saamwerk. Dit is 'n storie op ons webwerf. En jy het berig nou ook oor die reeds oor die kapteinsverkiesing van Rehoboth se Baster gemeente. Hulle noem hulle self 'n gemeente, alhoewel ons dit eintlik ken as 'n gemeenskap. Kom ons los hierdie dinge. Gisteroggend is besluit die verkiesing gaan nie uitgestel word nie. Dit is Saterdag is stemdag vir die mense wat geregistreer is. En ons het dit gister aanlyn geplaas. Hier is ons ook, wat sê julle? Hier is wat twee mense te sê gehad het hieroor op Facebook. Nou, Tian van der Walt kan mys aflei as Afrikaanssprekende, en hy sê, Algeto, die arme Baster gemeenskap gaan gebuk onder dieselfde kruis as die Afrikaner gemeenskap, namelijk verdeeldheid en eie belang. As julle nie kan leer uit die geskiedenis van die Afrikaner volk nie, sê Tian,
is daar geen toekomst voor jullie of jullie afstammelingen nie. En dan gaan sê nou, gaan kyk naar jou woordspa. Een auto geantwoord, jy weet wat die argument is, hoekom die spa in die toestand is waar hy steeds is. Maar dit is vir my interessant, die vergelijking met Afrikaans sprekendes wat getref word, dat Afrikaans sprekendes, sover hy sê, weet, is maar ons eie skuld dat ons gemeenskap dalk nie meer sterk verteenwoordig word of aanspraak maak op sy kultuur en dies meer nie. Dink jy dis net die basters en die Afrikaners of is ander gemeenskappe maar nie selwe boekie in Namibia? Ja, ek dink dit is iets wat toepaslik is aan die hele Namibia en ek dink dat dit is iets wat amper nooit aangespreek word nie. Kyk, is daar eens een gemeenskap om van te praat? Is daar een houding, een parigheid. Ek sien dit nie en ek sien ook nie dat enige van die leierskap, as ons nou kyk na traditionele leiers, as ons nou kyk na politieke leiers en gemeenskap leiers, wat doen hulle om 'n gemeenskap te bou en te behou? Want dit kos werk. En ek sien nie dat die werk gedoen word nie. So, in die geval, ek dink dit is maar iets wat die mens van selfsprekend kan aanvaar, dat die leierskap wat dan uiteindelik aan die hef kom, is maar mense wat hulle eie belang bevorder en wat die geleenthede wil uitbuit. Want waar is die mense wat die werk doen om die gemeenskap op te bou? Een laaste enekie, en kom van die Eva's geslag, lyk af, Hildegard Jansen. Sy sê net, die weg is baie duidelik, die voorbereiding om 'n kaptein te kies was al van 2020 aan die gang. En dan sê sy, elkeen wat al die jare net vir by die kantoor gestap het, wil nou kom voorskryf, doen so, doen dat. En dan sê sy, man, kom ons registreer en ons gaan stem, dat hy, jy kan nog registreer tot 8 uur vandag. As jy wil stem vir 'n baster kaptein, of dan nie. Maar ja, uiteenloper, ons gaan hierdie storie ook opvolg om veel môre, of selfs dan nou reeds vandag, meer daaroor te vertel. En Agathe, dankie vir jou deelname ook. Plezier, baie dankie. Nou, na kort kuiertjie by die winkel, speel ons vir jou videomateriaal wat Janne-Marie Smit gister by die Hoërhof saamgestel het na die hof se uitspraak in 'n nou omstrede saak wat wêreldwyd aandag geniet. I think Namibia's good image globally as a liberal country that respects human rights, that was in fact the result of a struggle against human rights abuses with UN backing, that image has a crack now, because clearly the message is neither in law nor through the courts are the very rights that others enjoy that are heterosexual. Those rights are just not granted to people who are homosexual, and that is by international human rights standard, a clear discrimination based on sexual orientation. Of course, a major blow and a major disappointment, personally. But we'll have to wait to be able to study the actual document before we can take any further appropriate action. But in the meanwhile, it, I think, really comes as quite a shock to many, and fits within this larger picture of, you know, very
harsh resistance to make any progress in terms of equal rights for all. We're both very sad as parents because we've been separated now for more than almost now 2 months, basically. I mean, our kids are already, you know, 6 weeks almost, and I've not met them, so we really were picturing being together, you know, in a matter of days, tomorrow, and because I was hopeful, thought it was, you know, what we requested was in the best interest of our children, and it seems that it was not a reasonable request, so I'm disappointed and sad. The court doesn't want to overreach, whatever that may mean. We'll have to read the judgment and see. But essentially, yeah, the court clearly is satisfied with keeping the status quo, basically a family apart. What the court basically has said is that if the court were to step in and to provide the relief that is sought, it would amount to judicial overreach, basically saying that the court would be entering the realm of the executive, which of course, from our perspective, is a very unfortunate thing for the court to say, because our courts in our constitutional setup are the last line of defense. If the executive doesn't uphold your basic constitutional rights, it is the courts that you turn to. And for the court to then refuse to act is very, very disappointing. We'll have to study the judgment, of course, and see what exactly he had to say, and then determine a way forward. Because, I mean, bottom line is, it's in the interest of the children to be with their family, and the present situation cannot prevail, obviously. It's the bigger issue here, that the court basically, the judge said, I don't want to overreach, I don't want to adjudge these rights. But what then do we have courts for? That is precisely what the court's role must be, to weigh up the different rights, to weigh up how fundamental are they, and can they be just thrown out the window because we don't like the sexual orientation of that couple. In terms of the right of the children, it's even more dramatic. There are now three absolutely innocent children who would have had probably a very comfortable, settled lifestyle in Windhoek, and their lives are all thrown in turmoil. And in such a scenario, I do not understand how a judge can say, I don't want to overreach. Now, who must then adjudicate on a matter like that? When Constitution says this, the Home Affairs Ministry says that, it's going to court for a judgment. And to just say, I don't want to overreach, is, in my view, it hasn't done any justice to the family, for starters, but it has also not helped clarify this fundamental human rights questions. Jy het lekker saam gekyk. Nou, môre is Woensdag en een keer elke 4 weke kan jy in Republikein en natuurlik ook sy susters koerante Namibian Sun en Algemene Zeitung 'n spesiale invoegsel kry oor motornuus. Sy naam is Mai.na Kaas en so as jy hou van wiele, onthou jou afspraak môre en kry jou dagblad sommer lekker vroeg. Ons hoop jy het 'n heerlike Dinsdag.